Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan alles pragtige mensies. Prys die Here, het julle lekker geslaapies? Ja man, wat 'n wonderlike voorreg. Bietjie chilly vanoggend, maar weet jy wat, die son skyn. Die Here is hier, hy is teenwoordig by ons. Die Heilige Gees is teenwoordig, man. En hy maak ons lekker warm. Daai innerlike heatertjie van my en jou wat genoem word die Heilige Gees. Prys die Here daarvoor. My boetie, my sussie, kom ons maak bietjie oogies en ons sê dankie Here, dankie, dankie, dankie Here. Dankie, dankie, dankie. O Vader, ons kan nie genoeg vir U dankie sê nie. Ons wil U loof, ons wil U prys, ons wil U eer. Soos wat die koortjie sê, we lift up our holy hands and we worship you. You are the King of Kings, the Lord of Lords, and your name is Jesus, Jesus, Jesus. Here, wat 'n wonderlike voorreg, Here, om U naam groot te kan maak. Karabasiko Shatariandarabakieku, Sukotorihandarabasiamba. Och, dankie daarvoor, Here, om U naam net groot te maak vanoggend. Saam met my boetas en sissas, Here, wat saam met my die brood breek, Here Jesus, saam met my om 'n tafel sit, saam met my hande vat, Here Jesus. Vergewe ons sondes, Here, want ons is sondige mense, maar Here, dit gee ons nie die reg om teenoor U te sondig nie, maar vergewe ons asseblief, Here, in die naam van Jesus. Nou my boetie, my sussie, vanoggend het ons 'n mooi woord, 'n mooi woord, Psalm 6, Psalm 46. Kry gou jou Bybel, Psalm 46 vers 11, vers 11. Ja, prys die Here, sê amen, amen, amen. Hy sê: "Laat staan en weet dat ek God is. Ek sal hoog wees onder die nasies, hoog op die aarde. Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is ons rotsvesting en vir ons Sela." Luister mooi wat vers 11 sê voor by vers 12 kom. Hy sê: "Die Here, laat staan en weet dat ek God is." Wat moet ek en jy laat staan en weet dat hy God is? Ons moet ons eie ekke laat staan en weet daar is net een God en sy naam is Jesus Christus. Laat staan waarmee jy besig is. Daar is 'n God wat jou kan help. Hy sê: "Ek sal hoog wees onder die nasies, hoog op die aarde." Hierdie koning van alle konings is die koning wat ons lewe kan regeer. Ons moet dit net toelaat. Hy is die God van alle gode. Daar is net een lewende God en sy naam is Jesus Christus. Daarom sê hy vir my en vir jou in vers 11, laat staan waarmee ek en jy besig is. Hy sê vers 12, die Here van die leerskare is met ons. Dawid vertel vir my en vir jou wie is met ons. Hy vertel vir ons daar is net een lewende God. Verder as jy in die woord kyk aan in Eksodus 14:14, dan sê hy vir jou: "Wees stil en weet ek is jou God." En hy gaan verder in die Psalms, gaan hy weer oor: "Wees stil en weet ek is jou God." Hy wil hê ons moet hom erken as ons God. Hy wil hê ons moet hom erken in ons lewens. Hy wil hê ons moet hom erken in ons doen en ons lates. Hy wil hê ons moet hom erken dat hy die God is wat al ons probleme vir ons uitsorteer. Hy is die God wat vir ons opstaan. Hy is die God wat vir ons beklei. Hy is die God wat, oh haleluja. Hy is ons rotsvesting. Hy is ons rotsvesting. Hy sê vers 12: "Die Here van die leerskare is met ons. Die God van Jakob is 'n rotsvesting vir ons." Hy is jou skuilplek. Jy het nie nodig om weg te hardloop nie. Jy het nie nodig om 'n ander skuilplek te gaan soek in die wêreld nie. Hoeveel van ek en jy gaan soek 'n skuilplek in kroë en in hoerhuise en 'n dwelmplek, 'n dwelmhuis en al daai dergelike dinge? Hoeveel van ek en jy hardloop na sulke plekke toe? Maar daar's een plek waar ons die veiligste kan wees en dit is ons rotsvesting met die naam van koning Jesus. Want hy sê, luister mooi, "Laat staan en weet ek is jou God." Hy wil hê ons moet hom erken in ons lewens. Erken jy hom vandag in jou lewe? As jy hom nie erken in jou lewe nie, my boetie, my sussie, dan is dit nou die tyd om alles te laat staan soos wat die woord sê, "Laat staan en weet ek is jou God." Laat staan en ek begin om te erken in jou lewe. Laat staan en begin om te erdien in jou lewe. Ek wil vandag vir jou sê, en ek het dit al in 'n vorige een gesê, ons het in 'n gemaksone geval. Ons het laks geraak. Daar's nie meer 'n trots in ons om God te dien nie. Want ons is besig met die wêreldse dinge, die wêreldse stelsel het ons ingesluk. Ons is soos in 'n mal gat in die see wat ons insluk tot in die dieptes van die put van die hel. En as ons praat daaroor, dan is ons verkeerd, dan oordeel ons. En as ons praat daaroor, dan is ons verkeerd, want jy weet, elkeen het sy eie opinie. Ja, jy's reg. Jy het jou eie opinie. Maar die probleem is, dien jy 'n ware God? Wat kies jy bo hierdie God? Want hy sê vir jou, laat staan en weet ek is jou God. Erken jy hom werklik as jou God in jou lewe? Kan jy al jou dinge laat staan en sê, ek dien nou my God? Ek en jy kan nie eens een Sabbatdag alles los op 'n Sabbatdag en die Here saam dien nie. Ek sal nie vergeet die gisteraand het ons so gepraat. Ek dink ek en jy kan gaan leer by die moslems wat 'n dooie God dien. Maar ek en jy kan dit nie doen nie, want weet jy wat? Al ons dinge buitekant in die wêreld is te belangrik vir koning Jesus. Daarom kan ons nie sê laat staan en weet hy is ons God nie. Want daar's ander dinge wat belangriker is as koning Jesus in ons lewens. Boeta, sussa, dis tyd om vandag tot 'n halt te kom en te kan sê, ek wil die Here voluit dien. Voluit dien. Here, baie baie dankie vir hierdie woord. Dankie dat U ons waarsku. Dankie dat U ons 'n pak slaag gee. Dankie dat U ons vertel, laat staan en weet dat U ons God is. Want Here, ons wil nie hoor nie. Here, ons is harde kwas. Ons ore sit daar waar dit moet wees nie, Here. Want ons eie denke, ons eie gedagtesgange en ek gaan nie my laat veroordeel. Dit is hoe ons is, Here. Daarom hoor ons nie eens meer u stem nie, Here. Daarom hoor ons nie wanneer u praat met ons, Here. Want ons gaan soek ons skuilvesting, rotsvestings op ander plekke en nie by u nie, Here. Daarom vra ek U, Here, kom na vore vir ons asseblief in die naam van Jesus. Ruk ons reg, Here, laat ons weer terug sal kom daar waar ons altyd al die jare was om U te kan dien, Here. U te kan loof, U te kan prys, waar ons eendragtig saam kan wees om te kan sê, hierdie is my God wat ek dien. En U waarsku ons so baie daaroor, Here. Gister se woord was dieselfde. Here, laat ons nie geldgierig moet wees nie. Want geldgierigheid is op bokant U, Here. Daarom gaan dit met ons soos wat ons gaan. Ons lieg en bedrieg en ons besteel mekaar, Here. Hoeveel te meer besteel ons nie van U nie, Here. Abba Vader, vergewe ons ons sondes, Here. En lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die boses. Want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen en amen. My boetie, my sussa, laat staan en weet hy is jou God. Ek lief julle baie.